Psalm 97 vers 12 sê: Regverdiges, wees bly in die Here en prys sy heilige naam. As gevolg van die werk wat hy op Golgotha voltooi het, het God vir Jesus Christus 'n naam bo elke ander naam gegee. En geloof in daardie naam maak vir ons sterk en gee vir ons krag. Sy naam regverdig ons. In die naam van Jesus word tekens en wonders volbring. Wonderwerke vind plaas. In die naam van Jesus word demone uitgedryf. Hulle moet vlug. In Jerusalem het die disippels na die Pinksterdag die woord met vrymoedigheid verkondig. Duisende is gered en gedoop. Die disippels het die siekes genees, hulle dryf demone uit. Hulle het dit alles gedoen in die naam van Jesus Christus. Die godsdienstige heersers was so ontstel deur hulle gedrag dat hulle hulle gearresteer, geslaan en beveel het dat die disippels nie meer in die naam van Jesus moet praat of onderrig nie. Hulle het van die raad af weggegaan, bly dat hulle waardig was om vir sy naam skande te ly, en hulle het nie opgehou om in die naam te leer nie. Volgens Handelinge 5 vers 41 en 42. Spreek dit hardop, my vriend. In die naam van Jesus los my familie uit, want hulle behoort aan die koning van alle konings. In die naam van Jesus los my huwelik uit, want wat God saamgebring het, sal geen mens skei nie. In die naam van Jesus los my liggaam uit, want deur sy wonde is ek genees. Wanneer ons daardie naam in gebed uiter, kom al die krag en die gesag van God tot ons hulp. Abba Vader, baie dankie vir hierdie kosbare woord vandag. Dankie Here dat ons kan staan op die naam van Jesus Christus. Dankie dat ons daardie naam kan uiter, en dankie vir die krag en die autoriteit wat lê in die naam van Jesus. Ons loof U, ons prys U en ons eer U in Jesus se naam. Amen.